Ek wil vanoggend vir jou 'n vraag vra. En ek sal nogal bly wees as jy die vraag in jou eie gemoed vir jouself beantwoord. Dis 'n baie ongemaklike vraag, dink ek. Dis 'n baie persoonlike vraag. Dis 'n vraag wat baie naby aan 'n mens se eie lyf kom. Sê nou maar ek sou vir jou vra, hoe gaan dit met jou verhouding met iemand? Kom ons sê nou maar, as jy nou getroud is en ek vra vir jou, hoe gaan dit met jou verhouding met jou man? Of met jou vrou? Of met jou kinders? Of met van jou vriende? Of hoe ook al? As ek vir jou vra, hoe gaan dit met 'n verhouding wat jy het met iemand? Dan is ek seker, dan sal jy vir my kan antwoord. Jy sal vir my kan sê, nee, dit gaan goed met hierdie verhouding, of die gaan nie so goed met die verhouding nie, daar is 'n bietjie konflik, of wat ook al. En jy sal waarskynlik vir my kan redes gee vir jou antwoord. Maar, nou wil ek vir jou die vraag so 'n bietjie anders vra. Dramaties anders. Ek wil vir jou vanoggend vra, hoe gaan dit met jou verhouding met die Here? Hoe gaan dit met jou verhouding met die Here? En as ek vir jou nou die vraag sou vra, en ons twee sou nou alleen wees, sal ek en jy hierdie vraag vir mekaar kan antwoord. En as ons dan probeer om die vraag te antwoord, hoe sal ons dit antwoord? Ek wonder, want ek dink ons almal sal erken en sê, dit voel soms vir ons asof ons deur geestelike ops en afs gaan. Dis hoe die lewe vir ons baie keer is. En dis nie 'n vreemde gewaarwording nie, want selfs die bekendste en die invloedrykste kerkvaders in die ganse geskiedenis van die kerk het dit ook beleef, hierdie ops en afs. Selfs Paulus maak op 'n manier melding daarvan. So ons geestelike lewens is op 'n manier soos 'n reis. Soms gelykpad, soms afdraand, soms opdraand, soms draaie, soms versperrings, soms padwerke, en soms iets wat ons goed ken, potholes op ons lewenspad. Soms voel dit asof het goed gaan met ons. Dit gaan goed met die reis. My verhouding met die Here is intiem. Ek voel naby aan hom. Ander kere weer, dan voel dit asof my verhouding met die Here afgekoel het. Asof daardie ywer en toewyding wat ek by sekere tye beleef, daardie vuur, asof dit minder is. En dit kan selfs voel asof dit totaal weg is. Sommige mense, en ek ken van hulle, beëindig selfs hierdie reis. Hulle reis met die Here. So omstandighede of gebeurtenisse kan hierdie reis dramaties beïnvloed. So my vraag vanoggend vir jou is, hoe gaan dit met jou geestelike reis? Kom ons bid saam. Here, ons wil nou uit u woord lees met die verwagting en dat u woord 'n lewende woord is. 'n Woord wat nooit leeg na u terugkeer nie. 'n Woord wat u eintlik by wyse van spreuke deur die Heilige Gees uitstuur om ons te verryk, om ons te laat groei in ons verhouding met u, om vir ons insig te gee, miskien nuwe insigte, om ons te oortuig, selfs soms te oortuig van sonde. Maar Here, so is u aan die werk in elkeen van ons se lewens. En Here, nou is my gebed dat ons vir onsself vanoggend sal oopstel, dat ons heeltyd met hierdie vraag in ons agterkop sal sit, hoe gaan dit met my verhouding met u? So Here, praat asseblief met ons deur die woord vanoggend. Wil jy asseblief vanoggend gee dat wanneer ons net nou hier uitstap, dat ons sal kan getuig dat dit goed was om op hierdie manier saam met ander gelowiges in u teenwoordigheid te wees.
So Here, praat met ons asseblief. U gemeente luister. Amen. Een van die mees uitsonderlike verhale in die Bybel gaan oor 'n man wat ek wil noem 'n profeet sendeling, 'n gestuurde. Sy Hebreëse naam beteken duif en sy pa se naam was Amittai. En die sendeling se storie is baie bekend. Ons almal ken sy storie. Ons kry sy storie byna in alle kinderbybels. Ek kan nie dink aan 'n kinderbybel wat nie sy storie in het nie. Daar is tekenprente oor sy storie. Daar's animasiefilms al gemaak oor sy storie. Hierdie man se storie is bekend. So ek wonder of julle weet van wie ek praat. Hierdie man met die naam wat duif beteken. Teoloë verskil baie oor hierdie sendeling se storie. Dis interessant en selfs miskien soms kommerwekkend. Hulle verskil daaroor of sy storie letterlik geglo kan word. En of dit miskien beskou kan word as histories geloofwaardig. Want sommige van hulle sê dit moet eintlik gesien word as 'n soort gelykenis of selfs 'n antieke fabel. Maar tog het die Joodse rabbies, dis nou hulle predikante, hulle teoloë, hulle het nooit hierdie storie betwyfel nie. Dit was vir hulle 'n historiese waarheid, die storie van hierdie man. En selfs Jesus verwys na hierdie profeet se storie, toe hy oor sy eie dood praat. En dan kry mense ook glad nie die indruk asof hy hierdie storie as 'n soort van 'n gelykenis beskou nie. Die storie speel waarskynlik so 750 jaar voor Jesus se geboorte af. Heel moontlik aan die tyd van Esra en Nehemia. En die hoofrolspeler in hierdie storie is 'n Hebreër wat woon in Israel. Dis nou in die noordelike ryk, in Sebulon, in 'n stad wat net so noordoos lê van Nasaret. En ek en jy ken hom uit die Bybel as 'n man met die naam van Jona. Nou die boek Jona is 'n interessante boek, want hy bestaan net uit 4 hoofstukke in die Ou Testament. En hierdie hoofstukke gebeur baie dinge vinnig. Die skrywer van hierdie boek kom deur sy pen en hy gee vir ons verskillende tonele wat eintlik so voor ons oë afspeel as ons hierdie 4 hoofstukke van die boek Jona lees. Die boek Jona voel vir my baie keer asof dit eintlik 'n fliek is, 'n film, noem dit maar 'n video, wat afspeel met woorde. So ons gaan vanoggend 'n bietjie kyk na 'n fliek met woorde. En wat interessant is, die skrywer van hierdie storie maak nie lang stories nie. Jona se boek is 'n boek sonder onnodige detail en enige filtrasies. Hy kom baie vinnig tot die punt. En die teks van hierdie boek het deur die eeue baie mooi behoue gebly. Daar is net een plek waar bronne 'n bietjie van mekaar verskil. Verder is al die bronne oor die boek Jona presies identies. So wat ek nou gaan probeer doen is om vir ons te help om te gaan kyk na 'n paar verskillende tonele uit die boek van Jona. Maar nou, baie belangrik. Jy moet kyk as ons besig is met hierdie fliek, of jy jouself in een of meer van hierdie tonele wat die boek beskryf, kan raak sien of herken. Kyk vanoggend of jy jouself kan raak sien in die storie van Jona. En dit sal jou dan help, en dit sal my dan help om hierdie vraag te kan beantwoord. Hoe gaan dit met jou en met my geestelike reis? Die eerste toneel lees ons van in Jona 1 vers 1. Daar staan: die woord van die Here het tot Jona, seun van Amittai, gekom. Maak klaar, ga na die groot stad Ninive toe en spreek hom aan, want ek weet hoe sleg hy is. Dis 'n beskrywing van die eerste toneel.
So in hierdie eerste toneel sien ons Jona die gestuurde. God stuur vir Jona. Hy stuur Jona na Ninive om sy oordeel daar te gaan aankondig in hierdie groot stad. En die rede daarvoor, God sê hy weet hoe sleg is Ninive se mense. En dit sien ons ook op ander plekke in die Bybel. Ons lees in Jesaja dat Ninive se mense was selfversekerd en hulle was trots. En die profeet Naam skryf van hulle en hy beskryf hulle ongekende wreedhede, hierdie mense van Ninive. Ninive was die hoofstad van die Assiriese ryk en dit lê toe aan die oewer daardie tyd van die Tigris rivier. En die oorblyfsels van hierdie antieke stad dateer uit die jaar 4500 voor Christus. En 'n mens lees al van Ninive sommer hier vroeg in die Bybel al in Genesis 10. En dit was 'n baie groot stad vir sy tyd. Vandag sou dit in Noord-Irak gewees het. En daar is 'n foto van dit wat waarskynlik die oorblyfsels is vandag van die stad Ninive. Die stad was so berig dat hy 'n bynaam gehad het. Hy was genoem die bloedstad of die stad van rowers. En dit was niks anders as die hoofstad van die destydse heidendom nie. So in hierdie eerste toneel sien ons Jona die gestuurde. En nou is die vraag, sien jy jouself in hierdie eerste toneel? Sien jy jouself daar? Want soos wat die Here vir Jona roep, so is jy ook geroep. Want soos die Here vir Jona stuur, so is jy ook vanoggend gestuur. En dalk sit jy nou hier en jy wonder so by jouself, hoe kan ek dan nou so seker wees daarvan? Hoe kan ek sommer net so 'n stelling maak? Wel, ek kan seker wees daarvan, want dis wat die Here se woord ons leer. Hy leer ons dit ondubbelsinnig. So ek wil amper so krie wees om te sê die enigste persoon vanoggend in hierdie kerkgebou wat vanoggend hier kan sit of hier kan staan soos ek en wat kan sê hy of sy is nie gestuur nie, is iemand wat 'n ongelowige is. Hoor julle mooi wat ek sê? Die enigste mens in hierdie kerkgebou wat vanoggend kan sê ek is nie gestuur nie, moet 'n ongelowige wees. Want is net ongelowiges wat nie ingesluit is by God wat stuur nie. Iemand wat Jesus nie ken nie, iemand wat nog in geestelike duisternis lewe, is mense wat nie bewus is daarvan dat God hulle wil stuur nie. Want so skryf Paulus en daar begin ons roeping. Alle gelowiges is mense wat die Here geroep het uit die duisternis na sy wonderbare lig. En daarom kan jy vanoggend hier sit en ek kan hier staan as mense wat geroep is uit die duisternis na sy wonderbare lig. So ons is almal geroepenis. En so roep hy ons dan verder spesifiek en hy stuur ons om 'n verskil in hierdie wêreld te maak. Om deel te wees van sy groot herstelplan in hierdie wêreld. En hoe weet ons dit? Ons weet dan toe Jesus die eerste keer aan sy disippels verskyn na sy opstanding, toe staan hy daar tussen hulle in die bovertrek en hy groet hulle, hy blaas onder andere oor hulle en hy sê ook vir hulle vrede vir julle, maar dan kom hierdie stelling wat hy maak, wat eintlik ons hele lewe behoort te dikteer. Hy sê, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. Hy praat met die disippels. Hy praat met ander woorde met die geboorte van die Nuwe Testamentiese kerk. Hy praat, ek sê dit baie keer, dis soos die fetus van die Nuwe Testamentiese kerk, wat daar in daai boventrek, daai aand by mekaar was, toe Jesus tussen hulle staan. So hy praat nie net met sy 10 disippels wat daar was nie. Hy praat ook met jou en met my. Thomas was nie daar nie, nee. So kom maar 10 was.
So ek en jy is geroep en gestuur, net soos wat Jona geroep en gestuur is. Ons moet onsself kan sien in hierdie eerste toneel, net soos wat Jona geroep en gestuur is. Met 'n opdrag het elkeen van ons 'n unieke lewensroeping, en elkeen van ons word uniek deur die Here gestuur. Daar waar jy werk, daar waar jy leef, om daar 'n verskil te maak as sy gestuurde. En so roep die Here ook vir Dagbreek gemeente. Vir ons is 'n gemeente kollektief, as ek my nou kan aansluit vir hierdie naweek by julle. Hy roep ook ons as 'n gemeente met 'n baie spesifieke doel en 'n baie spesifieke opdrag, net soos vir Jona. Om ook soos Jona as eintlik profete op te tree, dis wat die Bybel sê. Ons moet optree as priesters en profete met goeie nuus. Heel maak nuus vir die wêreld. Die nuus dat God barmhartig is, dat hy genadig is, dat hy vergewe, dat hy herstel, dat hy dit wat stikkend is, oormaak en nuut maak. Hoe gaan dit met jou geestelike reis as 'n gestuurde? Kom ons lees van die tweede toneel, is Jona 1 vers 3, maar Jona het homself klaar gemaak om na Tarsus toe te vlug, weg van die Here af. Jona is af Joppe toe, en daar het hy 'n skip gekry wat op vertrek was Tarsus toe. Hy het vir die reis betaal en aan boord gegaan om saam met die bemanning Tarsus toe te gaan, weg van die Here af. So in hierdie tweede toneel sien ons Jona, mens kan sê as die ongehoorsame of die onwillige gestuurde. Dis hoe ons Jona hier sien. Ons sou ook byna kon sê Jona is soos 'n vlugtende gestuurde, wat probeer wegvlug van sy opdrag as 'n gestuurde. Nou ons hoor, julle het gehoor hoe lees ons, hy wou wegvlug van die Here af. En dit klink vreemd, nee. Want 'n mens wil amper dan vir jouself vra, was Jona dan nou so dom, dat hy werklik gedink het, daar is 'n plek waar hy kon wegkom van die Here af? Is dit hoe hy die Here verstaan het? Maar nee, dit is nie. Dit is nie wat hy bedoel nie. Nie regtig nie. Want hierdie was tipies hoe stories in daardie tyd vertel is. Jona wou wegkom van God se opdrag vir hom. Dis wat dit beteken as ons dit hier lees. En die rede was, hy was bang dat die Assiriërs sou luister na God se waarskuwing, en dat hulle dan sou bekeer, en dat God dan sy besluit sou verander, en dat hy Ninive nie sou uitwis nie gelyk maak met die grond nie, dat hy die mense se lewens sal spaar. En dis nou presies die laaste ding wat hierdie Joodse patriot wou hê. In plaas van Ninive toe, wil Jona so ver as moontlik wegkom. En hy kies Tarsus, waarskynlik 'n stad in Spanje. Maar om daar te kom was nie so maklik nie. Hy moes see langs gaan. Hy moes oor die Middellandse See gaan om daar uit te kom in Tarsus. En so, sy eerste bestemming is 'n hawestad met die naam van Joppe. En ons moet ons nou weet, in daardie tyd was daar nie passasierskepe soos in ons dag nie. So hy kon nie net vir 'n kaartjie kry op 'n passasiersskip op pad na Tarsus nie. En wat baie interessant is dat geskiedskrywers oor daardie tyd vermoed dat hy selfs die hele skip moes koop om 'n plek op daardie skip te kry op pad Tarsus toe. Maar hoe dit nou ook al is, ons lees dit ook hier, dit het hom baie geld gekos om ongehoorsaam te wees. Ek hoop julle hoor my woorde baie mooi. Dit het hom baie geld gekos om ongehoorsaam te wees. Wat Jona blykbaar nie verstaan het nie, wat hy die beste plek en die veiligste plek vir 'n mens is om te wees daar waar die Here jou wil hê. Dit maak nie saak waar dit is nie. En dit geld natuurlik ook vir ons as 'n gemeente. Die beste plek waar Dagbreek gemeente op hierdie stadium kan wees, is om binne God se wil vir ons te wees. Binne God se wil vir ons lewens.
persoonlik, maar ook kollektief as 'n gemeente, die beste plek binne God se wil vir die gemeente. Maar Jona, 'n mens sou byna kon sê dat Jona het willens en wetens God se plan teëgestaan, hè? Want hy weier om te doen wat God se plan is. Wat hy eintlik gedoen het, hy was eintlik ongehoorsaam en het probeer om daardeur God se plan in die wiele te ry. Dis effektief wat hy wil doen met sy wegvlugpoging. So die tweede toneel wat ons sien in hierdie fliek, is Jona die ongehoorsame gestuurde. Maar net soos Jona, doen ons dalk ook die moeite om ongehoorsaam aan God te wees. Ons weet wat ons moet doen. Ons weet dit, want die Heilige Gees lê dit in ons harte. Ons weet wat God van ons verwag. Ons behoort te weet ons is geroepenes en ons is gestuurdes. Maar dit pas ons nie. Dit pas dalk nie my dagboek nie. Dit pas ook nie my dagboek en my program nie. Of dis te veel moeite. Of het gaan te veel van my verg, te veel van my vra. Te veel opoffering. Te veel ongemak. Hierdie gestuurdheid. En dan vlug ons liewer Tarsus toe. Ons is dalk 'n bietjie meer subtiel en bietjie meer gesofistikeerd in ons ongehoorsaamheid as wat Jona was. Meer gesofistikeerd in ons wegvlugpogings. Maar ons stories verskil maar baie keer van Jona se storie. Veral wanneer God se agenda en my prioriteite met mekaar bots. Wanneer ek my eie planne het. Die Here sê Ninive, en ons sê baie keer Tarsus. En dit val ongemaklik en ongerieflik op die oor. Maar kom ek sê dit prompt uit. As ek en jy nie besig is om ons roeping uit te leef as Jesus se gestuurdes nie, dan is ek en jy net so ongehoorsaam soos Jona. Dan moet ons onsself in hierdie tweede toneel raak sien. Dan is ek en jy net so voortvlugtend soos Jona. As 'n gemeente nie besig is met hulle roeping as God se gestuurdes nie, dan is ons net so ongehoorsaam soos Jona. Hoe gaan dit met jou geestelike reis? Daar is 'n derde toneel, is hierdie see-reis. Jona 1 vers 4, maar die Here het 'n kwaai storm oor die see laat opkom. Daar was 'n baie sterk wind op die see en die skip wou uitmekaar breek. Die matrose het bang geword en elkeen het tot sy God om hulp geroep. Hulle het die vrag van die skip in die see gegooi om die skip ligter te maak. Maar hoor net hier, maar Jona was onder in die skip waarin hy afgegaan het om te gaan slaap. Hy het vasgeslaap en die kaptein het na hom toe gegaan en vir hom gesê, wat is dit met jou dat jy lê en slaap? Staan op en bid tot jou God. Miskien sal hy aan ons dink en dan sal ons nie vergaan nie. So in hierdie toneel sien ons Jona as die slapende gestuurde. Nou ons moet weet, ek woon nou langs die see, as gesoute seemanne bang word, dan moet ons weet, hierdie was nie sommer net so 'n gewone stormpie nie. Hierdie gesoute seemanne het bang geword vir hierdie storm. En hulle het hulle kant probeer bring. Dit wat hulle kon doen, het hulle gedoen, hulle die skip probeer ligter maak. Hulle het ontslaag geraak van die koring en die wyn en die olywe, waaruit die vrag heel waarskynlik bestaan het. Maar dit het nie gehelp nie. En nou kom hulle by hulle laaste opsie. Hulle het niks anders wat hulle nog kan doen nie. Al wat nou oorbly is om te bid. Elkeen tot sy eie God, want hulle was waarskynlik Fenisiese matrose. En pantheïsme was hulle godsdiens. En dit beteken in die praktyk dat elkeen uiteindelik maar sy eie God gehad. So bid elkeen nou tot sy eie God. Maar hulle gebede help ook nie. Die storm woed net voort. Lewens word nog net meer en meer bedreig. En nou dink hulle aan die passasier, maar waar is hy dan? Hy is nie hier tussen ons nie. Hoekom bid hy nie ook tot sy God nie?
Nee, hy is nie daar nie. Hy slaap. Hy slaap. Hy slaap terwyl die heidene bid tot hulle afgode. Hy slaap terwyl die skip wil vergaan. Dis die toppunt van ontkenning, van onttrekking. Die kaptein gryp in, hy gaan roep vir Jona en sê hy moet tot sy God bid. Dalk help dit, want hulle was onseker watter God was kwaad vir hulle. Watter God straf hulle nou so met hierdie storm waaraan hulle gaan vergaan. So die derde toneel is Jona die slapende gestuurde. Hy wat probeer ontvlug van die nood rondom hom. Die nood hierbo op die dek. Hy probeer wegkom van die realiteit van hierdie nood. En net soos Jona, is ek en jy ook soms slapende gestuurdes. Gestuurdes wat eerder die realiteit wat rondom ons is, wil ignoreer. Wat liewer onactief lê en slaap in 'n soekende en 'n hooplose wêreld. 'n Wêreld wat eintlik roep na God sonder dat hulle dit weet. Dalk slaap ek en jy baie keer omdat ons dink die nood rondom ons het absoluut niks met my uit te waai nie. Dis nie ek wat dit veroorsaak het nie. Dis nie my probleem nie. Dan raak ons soos Jona, slapende gestuurdes. Hoe gaan dit met jou geestelike reis as 'n gestuurde? En dan lees ons van die vierde toneel. Toe sê die manne vir mekaar, kom ons trek looitjies, sodat ons kan uitvind oor wie hierdie ramp ons tref. Hulle het looitjies getrek en Jona is aangewys. En toe vra hulle hom, vertel ons tog waarom hierdie ramp ons tref. Wat werk jy? Waarvandaan kom jy? Uit watter land en van watter volk is jy? Jona het hulle geantwoord, ek is 'n Hebreër. Ek dien die Here, die God van die hemel wat die see en die vasteland gemaak het. Jona sê hy is die skuldige. Hulle moet hom oorboord gooi. Aan sy God met ander woorde oorgee. En dan sal die storm bedaar. Nou wat ons hier moet onthou, wat dit nogal betekenisvol maak, is die mense van die nabye ooste het geglo die skepping, die ganse skepping, het ontstaan toe al die gode, wel het ons nou baie afgode, toe al daardie gode, het die magte en die kragte van wanorde wat aanvanklik daar was, het hulle oorwin, in bedwang gebring. Toe kom daar orde uit die wanorde. Dis wat al hierdie gode gedoen het. Maar hierdie wanorde was nie heeltemal oorwin nie. Dit was nie heeltemal onder beheer nie. Want onderliggend was daar steeds 'n bedreiging. En die see, en dit moet ons onthou, want dit is so belangrik ook as ons die Bybel op ander plekke lees. Die see was vir hulle, hierdie mense van die nabye ooste, die verpersoonliking van hierdie chaotiese magte wat die mens nie kan beheer nie, of wat die mens nie kan maak nie. Die see was die verpersoonliking daarvan. En dis waarom God se beheer oor die see telkens in die Bybel gebruik word om sy totale heerskappy oor die skepping te illustreer. Dink net 'n bietjie aan Jesus toe hy die storm stil maak daar saam met die disippels op die meer. Die effek wat dit op die disippels gehad het, was aangrypend. En eintlik op 'n manier lewensveranderend. Want hulle het gedink as dit moontlik is. Hulle vra ook daai vraag, hoe is dit moontlik? Dat hy vir die see kan sê, vir die storm kan sê, raak stil en dit gebeur. Want dit was nie deel van hoe hulle die wêreld daai tyd verstaan het nie. Sodat Jona nou kom en hy beweer dat sy God het selfs die see geskep. Dat hy die see beheer en dat die storm sal bedaar as hulle hom oorboord gooi. Dit het hierdie spulmatrose laat skrik, want hulle gode kon dit nie doen nie. Hulle gooi hom oorboord, en toe die storm dadelik bedaar, toe het hulle geweet, Jona se God is die ware God. Hy is almagtig,
want hy beheer selfs die storm en die see. En dan lees ons in vers 16. Die manne het toe baie bang geword vir die Here, en hulle het vir hom 'n offer gebring, en geloftes afgelê. Die toneel, uiteindelik word Jona die getuigende gestuurde. En ek en jy, Dagbreekgemeente, is dit hoe daar van my persoonlik en van jou persoonlik of van ons as 'n gemeente getuig kan word deur ander mense? Ek en jy getuigende gestuurdes? Hoe gaan dit met jou geestelike reis as 'n gestuurde? Dan is daar 'n 5de toneel, en dit speel op die mees onwaarskynlike plek af. Dit speel af in 'n vis se maag. Want ons lees in vers 17, toe stuur die Here 'n groot vis om vir Jona in te sluk, en hy was 3 dae en nagte in die vis se maag. En dan lees ons hoofstuk 2 vers 1, toe bid Jona daar binne in die vis tot die Here sy God. En so word die 5de toneel, Jona die biddende gestuurde. Maar dis by hierdie toneel waar die geloofwaardigheid van Jona se storie nou bevraagteken word, ons weet dit. Want hoe is dit moontlik? 'n Vis sluk vir Jona in. Heel in. En ek onthou destyds, toe ek nog jonk was, daar op Hartenbos, het ons daai tyd gebly, en ons het 'n uitsonderlike predikant gehad, waarskynlik een van die beste predikers wat ek ooit in my lewe gehoor het, Dominee Heinie Keiler. En hy het altyd gesê, as hy oor Jona praat, en oor die geloofwaardigheid van die storie, die vis het vir Jona heel ingesluk, want dis wat die Bybel sê. En as die Bybel gesê het, Jona het die groot vis ingesluk, dan het ek dit ook geglo. So dis wat hier staan. So, daar word gesê, dit kan dalk 'n uitsonderlike groot sperm walvis gewees het, so sê sommige kenners, dit vanoggend gaan nie, so ons gaan nie in hierdie debatte verstrengel raak oor die groot vis nie. Die punt is, hier laat God 'n wonderwerk gebeur, en Jona weet dit baie goed. Soveel so, dat hy in sy nood daar binne in die vis 'n psalm sing. En jy kan dit nou wel gaan lees, ons gaan dit nie lees nie, Jona 2 van vers 2 tot vers 9. Dis 'n psalm hierdie wat baie interessant is, want daar is 20 aanhalings in Jona se psalm daar in die vis se maag, wat ander psalms insluit in die Bybel. En dan spoeg die vis vir Jona op die strand uit. So die toneel is Jona die biddende gestuurde. En so kan ek en jy ook net effektiewe gestuurdes wees, as ons met God praat, en as ons na God luister. Hoe kan ek en jy weet hoe en waar die Here my wil gebruik? Waarheen hy my wil stuur? As ek nie fyn ingestel is om na hom te luister nie. As ek nie met hom praat nie. As ek nie in so 'n liefdesverhouding met hom is, dat ek met hom kommunikeer nie. Soms is dit vir my asof ons as gelowiges, amper soos baie keer in huwelike, dat daar 'n stil stype kom. 'n Stil stype wat ons praat net nie met die Here nie. Geen verhouding kan dit oorleef nie. So ook 'n gemeente. 'n biddende gemeente. Biddende gestuurdes. Hoe gaan dit met jou reis as 'n gestuurde? Die 6de toneel voel vir ons soos die klimaks van hierdie fliek, van hierdie verhaal. Die Here herhaal sy opdrag aan Jona, en nou luister hy na die Here. Hy word uiteindelik die gehoorsame gestuurde. Kom ons lees hoofstuk 3 vers 4. Jona die stad ingegaan en 'n dag lank daar rondgeloop. En toe roep hy, nog net 40 dae en Ninive word verwoes. Die mense van Ninive het toe in God geglo, en hulle het 'n dag aangekondig om te vas. Groot en klein het rouklere aangetrek. En onder leiding van die koning vas hulle nou en hulle bid, hulle bely hulle skuld en hulle vra vergifnis. Die grootste enkele herlewing
wat ooit gebeur het in die ganse geskiedenis, wat ons van weet. 120.000 mense kom tot bekering, kom tot geloof. En dan Jona 3 vers 10, toe God sien wat hulle doen, en hoe hulle bekeer, en hulle verkeer dit van hulle verkeerde dade, het hy afgesien van die ramp wat hy gesê het, hy oor hulle sal bring. Hy het nie die ramp gestuur nie. En dan kom die laaste toneel. En hierdie toneel gaan nie oor Jona die gestuurde nie, maar dit gaan oor 'n liefdevolle en 'n genadige God. In hierdie laaste toneel sien ons hoe kwaad en ontevrede is Jona. Jona 4 vers 2. Hy het tot die Here gebid en gesê, ag Here, ek het dit geweet, toe ek nog in my land was. Daarom het ek reg in die begin na Tarsus toe gevlug. Ek het geweet, U is 'n genadige en 'n barmhartige God, lankmoedig en vol liefde. U sien maklik af van die straf wat U aangekondig het. Hy quoteer God se karakter, byna woordeliks uit Exodus 3 vers 4. En presies dieselfde woorde wat hy hier gebruik, kom ook in Numeri en in Nehemia en in die Psalms en ook in Joël voor. En nou moet jy hoor, want dit is vir my so aangrypend en word eintlik op 'n manier vir my die kern van hierdie hele verhaal. Die oorspronklike Hebreëse woord wat in hierdie vers gebruik word en wat met ons woord liefde vertaal word, is die Hebreëse woord hesed. Nou wat is so belangrik daaraan? Wat belangrik daaraan is, dat daar is nie 'n enkel woord, een woord, in Engels of in Afrikaans, wat hierdie omvattende Hebreëse begrip van God se liefde kan vertaal nie. Ons het nie 'n woord, met ander woorde, vir God se liefde nie. Dis wat ons eintlik vir mekaar moet sê. So wanneer ons die woord liefde in die vertaling gebruik, is dit ontoereikend en onvoldoende, want dit kan nie hierdie Hebreëse begrip werklik vertaal nie. Dis te groot om volledig begryp te word. God se liefdeskarakter kan nie na behoore beskryf word met ons woorde nie. Ons kan nie. En nou sit 'n teleurgestelde Jona daar by sy uitkykpunt, en hy's vies en hy's ontevrede oor God se genade. En nou boonop sit en skroei hy ook daar in die versengende son. Maar weer word God se genade sigbaar, as daar 'n plant is wat bonatuurlik opkom daar by Jona, en hy gooi sy skadu weer oor Jona. En nou is Jona nou so 'n bietjie minder ontevrede. Maar dan dat die Here 'n warm oostewind opkom, hulle noem dit die Sirocco, en hierdie wind kom en hy verdor die plant oombliklik. En nou kry Jona nog warmer as wat hy gekry het, en hy's opnuut ontevrede met God. En dan kom sekerlik die aangrypendste perspektief in hierdie hele boek van Jona. Jona 4 vers 10. Die Here het vir Jona gesê, jy is besorg oor die komkommerplant, waarvoor jy nie gewerk het nie, en wat jy nie versorg het nie. Dit het oornag opgekom en oornag is dit dood. Maar ek mag nie besorg wees oor die groot stad Ninive nie, 'n stad waarin daar meer as 120.000 mense is, wat nie weet wat reg of verkeerd is nie, en ook nog baie diere. So in plaas daarvan om Jona te verdelg vir sy opstandigheid en sy ongehoorsaamheid, betoon God ook sy genade en sy liefde teenoor hom, soos wat hy dit teenoor Ninive gedoen het. En so eindig die slottoneel met God se genade, met sy genade onbeskryflik groot. 5 beskrywings van Jona die gestuurde, 'n man wie se naam duif beteken. Die ongehoorsame getuie, die slapende getuie, die getuigende getuie, die biddende getuie, die gehoorsame getuie. Nou wat sê dit vir ons, en ek wil opsom, wat sê dit vir ons byna 3000 jaar later, hierdie storie, hierdie fliek? Ek wil dit opsom net kortliks met 3 punte wat ek wil uitlig. Soos Jona,
word ek en jy en Dagbreekgemeente geroep en gestuur as medewerkers van God in sy herstelplan. Maar soms is ons soos Jona, vlugtende of slapende gestuurdes, ongehoorsame gestuurdes. Maar mag ons ook in Jona se verhaal herken word as gehoorsame en biddende en getuigende gestuurdes. En so help die verhaal van Jona ons vanoggend om die vraag te beantwoord. Daai vraag waarmee ons begin het. Hoe gaan dit met jou geestelike reis as 'n gestuurde? Maar ek sien ook 'n tweede waarheid in die storie. God is soewerein en God is almagtig. En soos die laaste toneel vir ons gewys het, die storie en die tonele in hierdie boek van Jona gaan nie oor groot vis nie. Gaan ook nie eintlik eers oor Jona nie. As iemand vir jou vra waaroor gaan die boek Jona en jy sou sê dit gaan oor Jona, dan is dit verkeerd. Die boek Jona gaan oor God. En soms word die Elohim naam van God in die boek Jona gebruik om te verwys na sy almagtigheid. Die enigste skepper, die Here oor alles en almal. Hy doen wat hy wil. Hy doen dit wanneer hy wil. Niks en niemand kan hom keer en hom beperk nie. Geen omstandighede of enigiets kan hom verras of onkant betrap nie. Hy is in beheer, nie net gedeeltelik nie, maar ten volle en vir altyd. So wat beteken sy soewereiniteit nou vir ons vanoggend? Dit troos ons, dit bemoedig ons en dit bring vir ons sekerheid. En dan die derde waarheid wat Jona se verhaal se fliek vir ons beklemtoon. God is 'n genadige en 'n barmhartige God. 'n God wat luister. Hy luister na wrede heidene wat berou toon. 'n God wat omgee vir sy skepping, vir mense en selfs vir diere. Die barmhartige God, wie se liefde nie met 'n enkele woord beskryf kan word nie. En as ons nou mooi kom aan die einde van hierdie verhaal, dan wil ek vir jou vra of jy saam met my vir jou kan voorstel, hierdie laaste toneel kan ek amper sê in hierdie fliek. 'n Toneel waar ons al die markte en die strate en die bymekaar kom plekke van hierdie reuse stad Ninive kan sien. 'n Wye hoekskoot van die stad Ninive. En oral in hierdie stad is baniere gespan oor die strate en by die markplekke en orals. Jy moet dit sien in jou geestesoog. En op daardie groot baniere is in groot letters uitpasyn. Hesed, God se liefde is onbeskryflik groot. Ek en jy, as God se Nuwe Testamentiese mense, behoort dit nog beter te verstaan. Want in ons koppe en in ons harte behoort ons die vrein van Johannes 3 vers 16 te hoor. Want so lief het God die wêreld. Die storie van Jona gaan nie oor 'n man wie se naam duif beteken nie. Gaan nie oor 'n groot vis nie. Dit gaan oor God en sy liefdevolle genade onbeskryflik groot. Die boodskap waarmee ek en jy gestuur is. Ons het 5 beskrywings van Jona gesien as gestuurde. Hoe kan jy vanoggend as 'n gestuurde beskryf word? Watter van daai woorde gaan vanoggend by jou pas? Hoe gaan dit met jou geestelike reis as Jesus se gestuurde? Amen. Kom ons bid saam. Here, ek glo as ons hier sit, ek hier staan, vol selfversekerdheid, los van Jona se storie. Dit raak my nie, want ek is dankie tog nie soos Jona nie. Ek is nie ongehoorsaam en voortvlugtend en onwillig en slapend en al daai dinge wat hom beskryf het nie. Here, dan mislei ons onsself. En ook soos wat Johannes later aan skryf, dan is die waarheid nie in ons nie.
Want Here, ons almal moet vanoggend bely, ons het 'n groot stuk Jona in ons vanoggend. Nie net vanoggend nie, maar elke dag van ons lewens. Ons is baie keer ook onwillige gestuurdes. Ons weet dalk dat hy vir ons stuur. Ons sit in situasies waar ons weet, dis wat hy nou van ons vra om te doen, te sê, miskien net aan te raak, miskien net saam te lag of saam te huil, of net op een of ander manier op te tree, wat die naam sal verheerlik in hierdie situasie, en dan bly ons stil. Dan word ons eintlik in ons gemoedere soos voortvlugtendes. So Here, ons wil bid vanoggend, vergewe ons asseblief waar ons faal. En dankie dat ons kan weet, soos wat die mense van daardie reuse stad Ninive, mense wat 'n naam gehad het van bloedvergieters, heidene, wilde woeste mense, trots, selfgesentreerd, dat U selfs bereid was om hulle te vergewe. En 'n Jona wat onwillig was, dan weet ons ook, Here, as ons vra om vergifnis, dan weet ons ook, ons is vergewe. Ons dankie daarvoor. Maar Here, nou wil ons vra dat U vir ons sal help, individueel en ook kollektief as 'n gemeente, om onder leiding van die Gees en deur die vervulling van die Gees en deur die bekragtiging van die Heilige Gees, dat U vir ons in staat sal stel om te lewe as gestuurdes, as getuigende gestuurdes, as gehoorsame gestuurdes. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen.